Goeiedag en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. Nou ons is hierdie week besig met die ritme van die spieël. God is liefdevol en hy ontmoet my waar ek en jy is. En hierdie is deel van ons fondasiewaarhede. Dis absolute waarhede, beelde, karaktereienskappe van God. Kom ons gaan lees 'n skrif oor hierdie fondasiewaarhede van ons lewe. 2 Timoteus 2 vers 19. Hy sê, maar God se waarheid staan vas, soos 'n fundamentsteen met die volgende inskripsie: Die Here ken die wat aan hom behoort, en die wat beweer dat hulle aan die Here behoort, moet wegdraai van alle boosheid. Hierdie is, wat is 'n fondasiesteen in jou lewe? Dis iets van 'n hoeksteen. Dit bepaal die rigting van jou lewe. Dit bepaal hoe jy alles aanpak en alles doen. Dan sê hy, wat is 'n fondasiesteen? Fondasiesteen is iets van God is lief vir jou en hy ken jou en hy ontmoet jou waar jy is. Maar dan gaan hy verder en sê hy, as hierdie jou fondasiesteen is, as hierdie 'n waarheid in jou lewe is, dan leef jy ook daarvolgens. Almal wat beweer dat hulle aan God behoort, moet dan so leef, vlug van boosheid. Dis iets van jou identiteit. 'n Mooi voorbeeld daarvan is, 'n rugbyspeler speel rugby, 'n cricketspeler speel cricket. 'n Christen leef soos God. Dis half outomaties. Die groot vraag is dit 'n fondament in jou lewe? Is dit 'n waarheid in jou lewe dat God jou liefhet en dat jy sy kind is en dat jy 'n verhouding met hom het? Dit sal uitkom in jou dade. Dit sal duidelik word in alles wat jy doen. Jy sal dit nie hoef te forceer nie, dis half outomaties. As ek aan God behoort, dan wys my dade dit. Kom ons bid daarvoor dat dit 'n vaste fondament in ons lewe sal wees. Hemelse Vader, dankie vir die vaste fundamentstene, die hoekstene in ons lewens. En dankie dat daar op daai steen staan, U weet, U ken wie aan U behoort. Dankie dat ek aan U kan behoort en dat my dade dit sal wys. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek wil jou uitnooi na ons lewe met ritme beweging of geestelike groei platform. Gaan op ons webtuiste als.org.za, klik op lewe met ritme en groei saam met ons. Maak hierdie fondamente vas in jou lewe en leef die Christelike lewe. Goed gaan, tot môre toe.